Ons is vanochtend bij die derde gebod, die naam van die Here. Jy mag die naam van die Here nie misbruik nie. En ons lees uit Exodus 3, die baie bekende gedeelte waar die Here vir Moses in die Sinai woestijn ontmoet, en homself aan hom openbaar, vir hom, ook sy naam gee daar by die bos, nee, die, ons het altijd gepraat van die brandende braambos. Ek denk die nuwe of die vertaling praat nou van een doringbos, ja. Vers 3 praat van een doringbos, vers 2 en 3. So kom ons lees Exodus hoofstuk 3 van die eerste vers af. Moses het die kleinvee van sy skoonpa Jethro, priester van Midian, opgepas. Hy het die kleinvee diep die woestijn ingejaag, totdat hy by Horeb, die berg van God, gekom het. Toe verskyn die engel van die Here aan hom in 'n vlam binnen in die doringbos. Terwyl hy kyk, sien hy dat die doringbos aanhou brand, maar nie uitbrand nie. En Moses sê vir homself, ek wil toch 'n bietjie nader gaan, om hierdie wonderlike verskynsel te bekyk. Waarom brand die doringbos dan nie uit nie? Toe die Here sien dat hy nader kom om te kyk, roep God na hom uit die doringbos. Moses, Moses. En hy antwoord, hier is ek. Die Here sê toe vir hom, moenie nog nader kom nie. Trek uit jou skoene, want die plek waarop jy staan is gewyde grond. Verder sê die Here, ek is die God van jou voorvaders, die God van Abraham, die God van Isaac, die God van Jakob. Toe maak Moses sy gezicht toe, want hy was bang om na God te kyk. Daarna sê die Here, ek het die ellende van my volk in Egypte duidelik gesien en hulle noodkrete oor die slawedrywers gehoor. Ek het hulle leiding ter harte geneem en daarom het ek afgekom om hulle uit die mag van Egypte te bevry en om hulle daar vandaan te laat trek na een goeie en uitgestrekte land, een land wat oorloop van melk en honing. Dis die land van die Kanaaniete, Hittite, Amoriete, Ferisiete, Hewiete en Jebusiete. Die noodkrete van die Israeliete het my bereik en ek het ook aanskou hoe Egypte hulle verdruk en daarom stuur ek jou na die Farao toe, sodat jy my volk, die Israeliete, uit Egypte kan bevry. Toe sê Moses vir God, wie is ek, dat ek dit by die Farao sou waag, en dat ek die Israeliete uit Egypte sou bevry? God het Moses geantwoord, ek sal by jou wees. Die bewys dat ek jou gestuur het, sal dit wees, wanneer jy die volk uit Egypte bevry het, sal julle my by hierdie berg aanbid. Daarna sê Moses vir God, sê nou maar, ek kom by die Israeliete en ek sê vir hulle, die God van julle voorvaders het my na julle toe gestuur en hulle vra vir my, wat is sy naam? Wat moet ek hulle dan sê? Toe sê God vir Moses, ek is wat ek is. Jy moet vir die Israeliete sê, ek is het my na julle gestuur. Verder sê God vir Moses, jy moet ook nog vir die Israeliete sê, die Here, die God van julle voorvaders, die God van Abraham, die God van Isaac, die God van Jakob, het my na julle toe gestuur. Dit is vir ewig my naam. Dis die naam waarmee ek aangeroep moet word van geslag tot geslag. Dis die woord van die Here vanoggend. Vers 14 sê God, ek is wat ek is. Jy moet vir die Israeliete sê, ek is, het my na julle gestuur. Jy moet ook nog vir die Israeliete sê, die Here, die God van julle voorvaders, het my na julle toe gestuur. Dit is vir ewig my naam, dis die naam waarmee ek aangeroep moet word, van geslag tot geslag. Ons het allemaal naam en ons voel trots op ons naam.
Julle, ek, my van is mos nou tom. Ek is vreeslik trots op my van. En ek weet, ek kom van die clan McThomas. McThomas clan daar uit Skotland uit. Ek voer my van terug. So, dit is nou waar ek vandaan kom. En een slag in die klas, op by die kweekskool, ek was die lis vir klas die oggend en daar lê op die docentse katheder, lê daar een toffie. Weet jy, of iemand het vir hom daar neergesit, wat, maar daar lê een toffie. En ek steek toe my hand op en toe sê, professor, ek sien daar lê een toffie. En toffie ruim vir my met koffie. En nou is ek baie lis vir koffie. Kan ons nie maar gaan koffie drink? Weet julle wat sê daai ou vir my? Ek is tot vandag toe nog gebelgd. Hy sê vir my, ja meneer Tom, Tom ruim vir my met dom. Sit op jou plek. Die klas het net so gelag soos julle. Ek het die gelag. Want Tom is iets van my identiteit, van wie ek is. En as mense my identiteit aantas, my naam bespotlik maak, dan vat hulle aan my. Dit was vir my baie sleg. Soos ek sê, die docent is nou ook al lang al nie meer met ons nie. Snaaks hoe goed een mens bybly. Een mens moet nie grapjes maak oor iemand anders se naam. Want jou naam is deel van wie jy is en hoe jy oor jouself dink. Nou kan jylle net een bietjie vir jylle indink. As ons so sensitief en jaloers oor ons naam, ons eie naam, hoe voel God oor sy naam? Want God se naam is eintlik hy self. Daarom kan julle gaan kyk in die Bybel, oral waar van God se naam gepraat word, word naam met 'n hoofletter geskryf. My naam is heilig, staan daar, dan sal daai naam die N van naam 'n hoofletter wees. Dit God se naam staan vir homself, vir wie hy is. God sê vir ons wat sy naam is. Sy naam is ek is. Ek is altyd daar. Ek is altyd by jou. Ek sal altyd by jou wees. Ek is wat ek was. Ek is wat ek is. Ek is altyd dieselfde. Dis wat sy naam beteken. Hy is nie 'n wispelturige God nie. Soos hy vir Abraham en vir Isaac en vir Jakob God was, so wil hy vir die Israeliete God wees. So is hy vandag nog vir ons God. Daan herinner sy naam ons elke keer as ons dit hoor, as ons dit sê, dat hy altyd God is, dieselfde. En die wonderlike is, as Jesus nou die Seun van God mens word en hy, Jesus praat met mense, dan gebruik hy hierdie naam. En hy sê, ek is die ware wynstok. Ek is die brood wat lewe gee. Ek is die lig vir die wêreld. Ek is die goeie herder. Ek is die ingang, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Ek is die opstanding en die lewe. En later op Patmos sê hy vir Johannes, ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde, die eerste en die laaste en die lewende. Die Jode het dit nie misgehoor nie. Hulle het gehoor en wat Jesus sê, dat hy daarmee homself met God vereenselwig het. Daarom kla hom aan vir Gods lastering. Jesus sê, hy is ook God.
So die derde gebod sê vir ons, as God sê, jy mag my naam nie misbruik nie, sê vir ons, hoe God voel oor sy naam. Sy naam is hy self, sy naam is sy identiteit, en daarom mag ons nie sy naam ligtelik op ons lippe neem. En nou kyk, daar was die Israeliete en die Jode verkeerd, om glad nie God sy naam eers uit te spreek nie. Ek dink dit is 'n voorreg wat God ons gee, om sy naam te kan uitspreek, om met hom te kan praat, sy naam te kan ken, maar nie om dit te gebruik as ons skrik, of ontsteld is, of krag aan ons, aan 'n ding wat ons sê wil verleen nie. Hy gee dit so dat ons met hom kan praat, 'n gebed, en so dat ons oor hom kan praat, as ons met ander ons geloof deel, en oor hom getuig, so dat ons hom kan loof, in ons lied, en in ons woorde. En miskien is dit gepas, dat ons nou 'n oomblikie stil staan oor hierdie saak, en vir onsself afvra, wat maak jy met God se naam? Hoe gebruik jy dit? Praat jy nog met die Here? Praat jy met ander oor die Here? Het jy hierdie week wat verby is met iemand gepraat oor die Here? Het jy die Here geloof? Om die Here se naam te misbruik beteken nie net om nie oh my God te sê. Nee Here, wat praat jy nou? Ekskuus dat ek skrik eintlik as ek dit sê. Maar dis hoe mense partymal praat. Dis nie al wat die gebod verbied nie. Daar is altyd twee kante aan die 10 gebooie. Die een kant is, dit wat ons nie moet doen nie. Die ander kant is, wat ons moet doen. En die derde gebod vra van ons, praat met die Here. Praat oor die Here. Dis wat die gebod vir ons vra. As ek en jy die Here se naam wil heilig en wil eer, dan moet ons oor hom praat, oor hom getuig, met hom praat en hom loof. Dit is wat die gebod van ons vra. So gebruik hom ons die naam van die Here op die regte wyse. Stellik nog 'n aspek oor die Here se naam wat belangrik is, en dit is dat ons die Here Jesus se naam dra in hoe ons onsself sien. Die naam van Jesus Christus is verbind aan ons elkeen. Daarom is ons Christene, volgelinge van Christus. In Antiochië, waar die gelowiges die eerste keer Christene genoem is, was dit 'n eretitel vir hierdie groep mense wat anders is as ander mense. Hierdie groep mense wat vol liefde is, soos die persoon wat hulle volg en oor wie hulle praat, Christene. En as ek dink, ek het die voorreg om myself op hierdie manier te identifiseer met Jesus Christus, wat 'n voorreg is dit nie? Dat ek kan sê, ek is 'n volgeling van Christus. Ek is 'n Christen. Maar dit is ook 'n verskriklike groot verantwoordelikheid. Kyk, as min dinge wat my so kwaad maak, as wanneer iemand sê, ja, julle toms,
Julle toms is allemaal dieselfde. Of julle toms maak so. Gewoonlik as mense van julle toms praat, dan klink dit nie vir my lekker. Dan staan my hare reg op, want ek weet, hier kom nou weer 'n belediging na my mense se kant toe. En die moeilikheid is, dit is ek altyd ek wat so is, maar omdat ek ook 'n tom is, word ek vereenselwig met hierdie groep. En daarom, dink 'n bietjie, hoe voel God? Wanneer die wêreld vandag praat van julle Christene, en dan in baie onvleiende terme, sê, julle Christene maak so, julle Christene is kein heilig, en julle Christene dink julle is beter as ander, en julle Christene is so liefdeloos, en ek weet nie wat. En die hartseer is, julle, dat dit ook nie altyd ongegrond is. Ongelukkig is ons nie altyd 'n eer vir die Here nie. Die goed wat ons doen, die manier waarop ons veroordelend na ander kyk en van ander praat, meerderwaardigheid, wanneer ons ander se standpunte afkraak, die liefdeloosheid waarmee ons soms optree. Dit is alles redes hoekom die benaming Christen lank nie meer 'n eretitel in ons wêreld is nie. Sodat 'n lidmaat in die vorige gemeente vir my op huisbesoek gesê het, ek wil jy Christen genoem word. Die naam het te veel bagasie gekry. Julle ken die verhaal van Mahatma Gandhi, die Indiese leier, wat gesê het, as ek die Bybel lees, ek lees die evangelies en ek lees van Jesus, dan wil ek graag 'n Christen word. Hy sê, maar as ek na julle Christene kyk, dan stel ek nie meer belang nie. Die manier waarop ons leef, vertel iets van wie ons is en behoort vir mense iets te vertel van die Here wat ons lief het en wat ons volg. En daarom, daar moet ons leef soos mense wat die Here Jesus met trots en integriteit volg. Ek dink altyd as ek agter 'n kar ry waar 'n buffer plakker is met 'n visie op of so. Julle weet mos die visie simbool van die Christene. En daai ou ry soos 'n buffel, dan dink ek, waarmee is jy besig? Wat vertel jy vir die wêreld oor Christene as jy ry soos 'n vark en jy sê vir almal ek is 'n Christen? Nee. Die derde gebod sê leef so dat God trots daarop is dat ons sy familie is. Dat ons sy naam dra. Leef so dat jy God se naam op jou lippe het wanneer jy met hom praat en oor hom praat, hom loof en prys. Mag ek en jy in die week so besig wees, dan sal God na ons kyk met trots en sê, jy is myne, ek het ook jou naam in my handpalms geskryf. Amen.